En hy begelei ons op hierdie pad waar hierdie nuwe lewe moet ontplooi in ons elke dag se lewe. En ek gaan nou vir julle 'n klompie tekste gee, is nie almal nie, maar 'n klompie van hoe hy werk. Romeine 8 vers 16. Hy getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Hy werk in my binneste en hy gee oortuiging dat God my regtig op grond van wat Christus gedoen het, aangeneem het as sy eie kind. Geloofsekerheid is deel van die werk van die Gees, nadat ek wedergebore is. Romeine 8 vers 14. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Vers 15. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Julle het die Gees ontvang, wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba, dit beteken Vader, en iets in my roep daarna, om God te ken as my Pa, my hemelpa. Dis die werk van die Heilige Gees, in my en jou. Johannes 16 vers 13, Jesus is self aan die woord, wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die volle waarheid lei. Hy sê jou vat en jou help ontdek wat hier in die woord staan. Jy het nie 'n graad in teologie nodig nie, jy het die Gees van God nodig. Teologie kan jou dalk help. Maar Jesus sê, ouens, as die Gees kom, verstaan het, hy sal al die waarhede oor wie ek is en wat ek gedoen het, en al die waarhede van God en sy koninkryk, sal hy vir jou verstaanbaar maak. Hy sê jou lei dan. Johannes 14 vers 26. Wanneer die Vader in my naam die voorspraak, dit is die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. En nou staan nie in die Griekse woordjie parakletos, en die ouens probeer dit altyd vertaal in terme van 'n regsproses waar hy ons voorspraak of ons advokaat vir die verdediging is, maar as jy die konteks loop lees en jy verstaan net die woord, sê die woord een ding, ek gee vir julle die Heilige Gees, dat hy julle kan help of begelei. As die Heilige Gees kom, sal hy julle mentor wees in hierdie pad van nuwe lewe.